Toggletie is 'n revolusionêre nuwe dakhegtingssisteem wat klaarspeel met die probleme van die tradisionele skroefhegtingsmetode. Lekkende dakke is normaalweg die oorsaak van dakplate wat lig, deurdat die skroewe roes en die rubberseels disintegreer. Keer op keer moet die uitgediende skroewe vervang word. Toggletie daarenteen is 'n sisteem wat maklik is om in te sit en dis permanent. Om die toggle of kantelstaafie in posisie te kry, moet daar eers 'n 8 mm gat deur die dakplaat en hout geboor word. Een draandlusie word dan deur die gaatjie in die gesteek en met 'n gewone koeldrankstrootjie gestabiliseer om dit in 'n vertikale posisie te hou, sodat dit deur die dakplaat tot in die balk gesteek kan word. Die draad moet ingedruk word sodat die kantelstaafie aan die onderkant van die balk uitkom. Die staafie sal horisontaal draai en die draad stewig anker. Hierna word die spesiale toggle tie seelmiddel aangewend. Die boonste punt van die draad word nou deur die klein gaatjies van die wasser gesteek en die wasser word met die draad vasgebind. Die ekstra draad word eenvoudig afgeknip en mooi vasgeknyp. Die punte van die wasser word afgetip. Hierna word weer van die spesiale toggle tie verseelmiddel aangewend om waterdigting te verseker. Aan die buitenkant sal die finale produk so daar uitsien. Dit kan dan geverf word. Die volgende probleme kom algemeen voor by dakke wat met skroewe geheg is. Ingeduikte plate. Lekkasies as gevolg van verweerde rubberwasters. Wasters wat loskom. Skroewe kan die dakbalke ook erg beskadig. Hierdie probleem is gewoonlik onsigbaar van buite. In teenstelling met die ou skroefhegtingsmetode, hou die toggle tie dakhegtingsmetode die voordeel in dat dit nie losraak te midde van uitsetting en inkrimping nie. Toggle tie laat die dakplate toe om te beweeg. Toggle tie kan ook gate verseël. Die stewige hegting aan die binnenkant kan duidelik hier gesien word. Deur bloot die draad te verleng, kan toggle tie op enige grootte balk geïnstalleer word. Voorts lê die kantelstaafie teen die grein van die hout. Prysgewys hou die nuwe dakhegtingsmetode 'n besliste voordeel in. Geen spesiale toerusting word benodig. Naast die toggle tie en seelmiddel word slegs 'n boor, tang, knipdang en koeldrankstrootjie benodig. Toggle tie. Die finale antwoord verlos dakplate.